Goeiedag, die video's gaan oor IAS 37, Provisions, Contingent Liabilities en Contingent Assets, wat gevind kan word in IAS 37. Die lesingsbeplanning vir IAS 37 is soos volg uitgesit. In hierdie video sal bespreek word hoekom is IAS 37 nodig, wat die voorsienings, meer spesifiek die definisie daarvan en die erkenning. Die res van die lesingsbeplanning sal in ander video's gedoen word. Eerstens, waarna ons kyk is, hoekom is IAS 37 nodig? IAS 37 is nodig om 'n geval soos wat die geval is, wat is dit, jouself te vra, moet dit erken word, en as dit erken word, hoe moet dit erken word, en as wat moet dit erken word in terme van IAS 37, en dan nog 'n voorbeeld is ook van geval 2 oor as die geval gebeur met jou besigheid, hoe moet 'n mens verantwoord daarvoor? Hierdie 2 gevalle sal in die tweede video in meer besonderhede bespreek word. Dan kom ons nou ook by waarom is IAS 37 nodig? Dit is die raamwerk vereis dat finansiële state 'n getroue weergawe moet wees. Die omsigtigheidsbegrip vereis dat bates nie oorstateer moet wees nie en laste nie onderstateer moet wees nie, en daarom is IAS 37 daar om te verskaf wanneer jy moet openbaar en wanneer jy erken en openbaar die finansiële state om te voldoen aan die omsigtigheidsbegrip. Dan die agtergrond, soos wat ek vir julle gesê het, IAS 37 bevat voorsienings, voorwaardelike aanspreeklikhede en voorwaardelike bates. Dan net die agtergrond is, voorsienings wat ons nou gaan bespreek, het te doen met onsekerheid bekend, en die erkenning van die item in die finansiële state is eerste prys, en indien dit nie kan erken word nie, moet dit openbaar word, en dan in uitsonderlike gevalle moet ons niks doen nie. Dit beteken nie openbaar of erken nie. En dan gee IAS 37 ons die nodige leiding in hierdie verband oor wanneer om te erken, wanneer om te openbaar en om wanneer niks te doen nie. Dan, nou gaan ons kyk na voorsienings. Eerstens, wat is voorsienings? Dan sê ons vir julle, voorsiening is 'n las met onsekerheid rondom tydsberekening of bedrag. Dit beteken die voorsiening is al klaar 'n las, en onthou, 'n las is gedefinieer in die raamwerk as 'n huidige verpligting as gevolg van gebeure in die verlede, waarvan vereffening sal lei tot die uitvloei van ekonomiese voordele. Onthou dit, 'n voorsiening is 'n las met onsekerheid rondom tydsberekening of bedrag. Nou die vraag is, 'n voorsiening is 'n las, maar dis die definisie, maar julle weet, om erken te word in die finansiële state, moet dit aan die definisie voldoen en aan die erkenningskriteria. So, wat is die erkenningskriteria? Die erkenningskriteria vir 'n voorsiening is, 'n voorsiening word erken wanneer 'n entiteit 'n huidige verpligting regs of afgelei het, ons sal later praat oor wat regs of afgelei het, as gevolg van 'n gebeurtenis in die verlede. Dit is waarskynlik dat 'n uitvloei van hulpbronne vereis sal word om dit te vereffen en 'n betroubare raming kan van die bedrag van die verpligting gemaak word. Asseblief let op, dit is 'n huidige verpligting. Dan gaan ons nou na elke van die komponente kyk. En net as 'n joernaalinskrywing, wanneer dit erken word, wanneer 'n voorsiening erken word, sal 'n voorsiening wat 'n las is, gekrediteer word wat 'n SFP-rekening is, en die kontrarekening sal 'n wins of verlies item wees. Dan, wat is 'n huidige verpligting? 'n Huidige verpligting neem alle inligting in ag. Dit is meer waarskynlik as nie dat 'n huidige verpligting bestaan, of 'n entiteit het geen realistiese alternatief nie. Byvoorbeeld, as 'n regsadviseur dink daar is meer as 'n 50% kans dat ABC beperkte hofsaak gaan verloor, moet 'n voorsiening herken word. Hoekom? Omdat dit meer waarskynlik is as nie is dat 'n verpligting bestaan. En dan, as 'n regsadviseur dink daar is 'n minder as 50% kans dat ABC beperkte hofsaak gaan verloor, word geen voorsiening herken nie. Dan,
Wat is 'n gebeurtenis in die verlede? Wat is dit? Dit is die gebeurtenis wat aanleiding gee tot die verpligting. Dit kan of 'n wetlike verpligting wees, wat afdwingbaar is deur die reg of wette, of 'n afgeleide verpligting, wat gebeurtenis skep die geldige verwagting by ander partye, byvoorbeeld besigheidspraktyk. Dit is byvoorbeeld, as jy na Woolworths toe gaan, en hulle sê, en almal weet by Woolworths byvoorbeeld, dat jy jou klere binne 30 dae kan teruggee. Dit beteken, hulle het 'n voorsiening, hulle kan 'n voorsiening erken, omdat dit 'n afgeleide verpligting is, omdat dit hulle besigheidspraktyk is, om te sê dat jy binne 30 dae jou klere kan teruggee. So, indien jy 'n teorievraag moet beantwoord, moet jy altyd sê, wat is die gebeurtenis in die verlede, en is dit 'n wetlike verpligting of 'n afgeleide verpligting? Dan nog, wat is 'n wetlike verpligting? Nog voorbeelde is byvoorbeeld 'n selfoonkontrak of wet wat is om die omgewing te herstel. Julle behoort dit te ken in terme van IAS 16, waar ons altyd 'n dismantling cost herken. Wat is dit wat ons by ons IAT bytel? Of ander regswerking, byvoorbeeld 'n hofsaak. En lees, wanneer regsadviseurs van mening is dat dit waarskynlik is dat die saak verloor gaan word. Dan, wat is 'n afgeleide verpligting? 'n Afgeleide verpligting is 'n verpligting wat ontstaan as gevolg van 'n entiteit se optrede, of dis 'n vasgestelde patroon van vorige praktyke, of dit skep 'n geldige verwagting dat die entiteit hulle verantwoordelikhede sal nakom. 'n Voorbeeld is weer eens daarvan, byvoorbeeld Woolworths se teruggee beleid oor klere. Dit is algemeen aanvaar dat jy jou klere kan teruggee by Woolworths, en daarvoor het hulle afgeleide verpligting as gevolg van 'n beleid wat hulle het, of die geldige verwagting wat hulle by die kliënte skep om klere terug te gee binne 'n sekere dae. Dan erken slegs verpligtinge wat onafhanklik is van die entiteit se toekomstige optrede. Dit kan dus nie verander word as gevolg van die entiteit se optrede nie. 'n Entiteit kan niks doen om die verpligting te vermy nie. Dit beteken byvoorbeeld met die teruggeebeleid van klere, hulle kan dit nie vermy nie, omdat hulle juis al klaar daai verwagting by die kliënte geskep het, of indien jy by 'n hofsaak betrokke was, jy het byvoorbeeld die wet oortree, jy kan nie jou optrede daarna sal nie maak dat die hofsaak weggaan nie. Voorbeelde is SAL moet die sitplek op hulle vliegtuie elke 3 jaar vervang, of werknemers van SAL stort olie in 'n naby geleë meer uit, waarvan wetgewing vereis dat enige skade aan die omgewing deur die verantwoordelike partye herstel moet word. Dit beteken, die olie wat gestort word, moet na 'n sekere tyd, moet die omgewing herstel word, omdat wetgewing dit verplig, en die entiteit kan dit dus nie vermy nie. Dan die ander ene was waarskynlik 'n uitvloei van hulpbronne wat ekonomiese voordele inhou. Onthou, waarskynlik, dit is meer waarskynlik as nie, dat die gebeurtenis gaan plaasvind. Soortgelyke verpligtinge mag saamgestel word. Die uitvloei van een verpligting mag klein wees, byvoorbeeld 'n klerewinkel, elke item sal waarskynlik nie teruggebring word nie, of oorweeg of die uitvloei van daardie groep waarskynlik is. Byvoorbeeld by 'n klerewinkel kyk jy na al die klere, dat sommige klere sal terugbring word, maar nie elke item nie. Dan waarskynlike uitvloei van hulpbronne wat ekonomiese voordele inhou. Onthou, as dit waarskynlik is, erken jy 'n voorsiening. Indien dit nie waarskynlik is nie, openbaar jy voorwaardelike aanspreeklikheid. Ons sal later by daardie komponent van IAS 37 kom. Of as dit nie waarskynlik is nie, dit is gering, dit is 'n baie klein waarskynlikheid, byvoorbeeld 2% of iets, dan doen 'n mens niks nie. Dit beteken, jy openbaar nie of jy erken ook nie. En dan, as jy betrokke is by 'n hofsaak, is 'n regsadviseur se mening gewoonlik 'n goeie aanduider oor die waarskynlikheid van die uitvloei van hulpbronne wat ekonomiese voordele inhou. Dan waarskynlike uitvloei van hulpbronne wat ekonomiese voordele inhou.
Toelaag vir kredietverliese of verouderde voorraad, dit is nie 'n voorsiening nie, want die maatskappy het nie 'n las nie. 'n Waardasie aanpassing aan die draagbedrag van die bate, dit is 'n finansiële bate in terme van IFRS 9, dit is buite die omvang van julle syllabus vir FRK 201, maar julle sal volgende jaar in FRK 300 leer oor die waardeaanpassings van die draagbedrag van die bate as in terme van 'n finansiële bate. En pas op wat jy in die toekoms as voorsienings noem, omdat ons nou juist gesien het dat 'n voorsiening 'n las is met onsekerheid oor die tydsberekening of die bedrag. En dit word slegs erken wanneer dit 'n huidige verpligting is as gevolg van gebeure in die verlede, wat dit sal waarskynlik is dat daar uitvloei van hulpbronne sal vereis en 'n betroubare raming kan gemaak word. En dan die betroubare raming, die laaste komponent is, die gebruik van ramings ondermyn nie die betroubaarheid van die finansiële staat nie, soos wat ons al geleer het in IAS 16, en indien dit 'n reeks uitkomste is, moet 'n mens die verpligting raam, en indien geen raming gemaak word nie, kan 'n voorsiening nie erken word nie, en as ons later kyk of dit as 'n verwoordelike aanspreeklikheid herken kan word. En onthou, voorsiening is 'n las met onsekerheid tussen, met onsekerheid oor tydsberekening of bedrag. So indien geen raming moontlik is nie, kan 'n voorsiening nie erken word nie, en dit kan slegs erken word as 'n voorwaardelike aanspreeklikheid of openbaar word as 'n voorwaardelike aanspreeklikheid indien dit aan die definisie of die kriteria voldoen waarvan ons later sal praat.